Hallo en welkom terug by Farm Space. Ons staan hier so voor die V8 en is 'n 10de produksieveiling met gasverkoper B4. Dit is nou die 3de Oktober in Vryburg. Jy wil dit nie misloop nie, so wat hulle sê genetic set in stone. Kom ons hoor 'n bietjie by oom Paul. Wat se vroulike diere is op aanbod? Waar op hulle fokus as hulle kyk na 'n vroulike diere en hoekom jy van hierdie top genetika moet kom haal? Kom ons hoor 'n bietjie wat sê hy. Ons sê oom, gaan dit goed? Hallo Johan, weer eens welkom by ons. Ons sê dankie vir die tyd. Ja, dis reg. Ag Johan, die beeste wat hier agter ons staan is gaan eintlik met 'n swaar hart van ons af. Nie een van hierdie beeste is ons nie bereid om terug te vat plaas toe nie. Omdat ons so ekstensief boer, moet 'n bees haarself kan bewys by ons. Haar vrugbaarheid speel 'n groot rol by ons. Weer eens loop vermoe omdat ons in die Kalahari is. Net gou, ek wou net gevra het vir die ouens wat nou nie weet nie of wat hierdie vorige video gekyk het nie, van waar af is julle? Ons is van ons boer daar tussen so plus minus 20 km soos die kraai vlieg van Braai af. 25 km. Ons is daar teen die Botswana grens. Boer ons met ons beeste daar in die Kalahari. Ekstensief sand. Ja, totaal ekstensief op 'n vier kampstelsel en ons gee net 'n fosfaatlek in die somer en ons gee Molatex se produksielek in die winter en dis waarop die beeste moet lewe en klaarkom. En dan is ons baie streng op koeie wat nie kalf nie. En ons eenmal 'n jaar gaan ons en ons doen dragtigheid saam met die veearts en as daar enige probleme is en elke bees word deurgevoel om te kyk of daar nie 'n sist op die eierstok is. So elke bees word elke jaar deur 'n veearts op die plaas. Deur 'n veearts op die plaas. Besoek. En gevoel vir dragtigheid en gevoel of daar enige probleme is rondom hulle baarmoeders en weet of daar sist op die eierstok is, soos ek jou gesê het. Vir 'n bees om in daai area te werk in ekstensiewe stelsels, dit is 'n bees wat moet kan stap en wat daai kalf moet kan groot maak met al die energie wat sy ook gebruik. Wat is vir julle belangrik as julle kyk na julle vroulike diere? Hoe moet sy lyk? Hoe moet sy? Die eerste plek moet 'n koei moet, ons is baie gesteld op die wig van 'n koei. Sy moet mooi wig. Sy moet 'n goeie agterkwart hê. Sy moet 'n goeie eier hê. Sy moet 'n goeie kop hê. Ons hou nie van beeste met lang koppe nie. Ons hou beeste met korter koppe. En dan wat vir ons belangrik is die kalf wat sy vir ons groot maak. Dis op die ouene omdat ons basies kommersieel op 'n kommersiële stelsel met hulle boer, moet sy vir ons 'n goeie kalf kan speen. En as sy nie vir ons 'n goeie kalf speen nie, dan beteken dit ek sal nou nie as ek koei nou 'n baie hoë melksyfer het en sy speen vir my 2 jaar na mekaar 'n swak kalf, dan slag ek haar. Ek gaan dan nie hou om as sy 'n hoë melksyfer het nie. En as daar nou 'n koei is wat vir my 'n goeie kalf bly speen en na melksyfer is laag, gaan ek haar nou byvoorbeeld nou nie slag nie. Dit gaan vir my, ons baseer ons stoetkudde op 80% visueel, 10% syfers en 10% die tipe lyne wat ons gebruik en lynteele. Dis waarop ons kudde. En ek moet sê, die mense kan nou sê of dit werk of nie, maar ons het nou klaar gesien, ek het al klaar velle so 'n bietjie gewys. Die kalfies wat by die koeie loop, dit is blokke van diere, dis groot diere. En weer eens, dit is die koeie loop ver en hulle loop wye afstande en hulle maak daai kalf groot en gemaklik groot. Ja, dit is vir ons belangrik dat hulle dit wel doen. Want as hy dit nie doen nie, dan is hy nie funksioneel doeltreffend nie. Wat ook vir ons belangrik is, Johan, is dat die type bees wat ons teel moet kan aanpas en moet by enige ander boer moet sy aan kant kan bring. En dit is vir ons belangrik. Ek sê altyd, ons doen nie te sleg nie. Ons boer redelik op 'n groot oppervlakte en ons kry elke jaar daarom 'n brons medalje by stamboek om te wys dat ons papierwerk redelik in orde is. Ek is tevrede met 'n brons medalje rondom papierwerk.
Ons neem heidiglik nie deel aan fase D nie of fase C nie. Dis 'n ding wat ons nou wil inbring. Okay. Ja. Wat ons ook gaan inbring in die volgende jaar. Gaan ons begin, ons sal besluit oor fase C of fase D, maar ek dink dit sal eerder fase D wees. Die persoon wat dit doen van Stamhoek bly in Vryburg, dis so 300 km weg van ons af. En ons gaan dit op die veld doen, gaan ons begin fase D doen. Ek dink dan kan ons dalk opskuif na 'n silwer Marite toekenning toe of dalk hopelik vir 'n goud, maar dit gaan maar oor ons papierwerk. Op die einde vir die kommersiële boere is groei vir hom belangrik, hy wil vleis hê. Maar julle speengewigte is hoog, dis vir my baie hoog. As ons net vir ons so 'n bietjie weer getalle kan gee vir ons wat nie al wat dit nie weet nie. Ja, ons bulkalvers het hierdie jaar gespeen 320 kg gemiddeld en die vers as ek reg het is 302 kg. Ja. Oor die 300 kg. Dis oor die 300 kg. Maar wat ek wel vir jou wil sê en ons gemiddelde TKP is 405 dae. Oor 'n redelike groot getal. Oor 'n redelike groot getal beeste. Ja, ons is bevoordeeld, ons het 'n redelike getal beeste waarmee ons boer. Maar wat vir my belangrik is dat ons skiet nie 'n bees af as hy byvoorbeeld 'n melksyfer van 90 het nie en die strewe is 100 en hoër nie en sy gee vir ons 'n goeie kalf. Net so anderster om, as hy nou 'n hoë syfer het, het sy gee nie vir ons 'n goeie kalf nie, dan sal ons haar uit die kudde uit slag. Weer eens hy 80-10-10 wat jy van praat. Precies, maar wat vir my baie belangrik is die feit dat ons kyk na die bees self. Hoe lyk die bees self? Elke bees word afsonderlik bekyk. Ja. En ons maak 'n evaluering van die bees. En pas sy in by die kudde. Bring sy haar kant of bring sy haar kant nie. En weet, ons is glad nie teen syfers nie. Moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek dink syfers is belangrik. Dit help die opkomende boere en dit help. Daar moet syfers wees dat die mens kan gaan kyk. Huidiglik word daar nogal klem gevestig op die dubbelbespierde geen. Ons bestuur die geen, ons toets ons bulle vir die dubbelbespierde geen. En as 'n koei ooit 'n dubbelbespierde kalf gee, dan gaan sy altyd terug na 'n bul toe wat nie die geen dra nie. Daai korrektiewe moet nou maak. Ja. Julle slagspreuk, genetic set in stone. Julle het destyds begin, dis nou nie julle eerste veiling hier nie, of julle eerste jaar dat julle met die beeste werk hier. Julle het destyds goeie genetika aangekoop en jaar na jaar verbeter op dit. As ons kyk na die koeie wat hier agter ons is, is daar 'n paar lyne wat uitstaan wat jy net vir die mense wil beklemtoon. Definitief die ou Magnum lyne. Sy vroulike diere doen vir ons baie goed en dan het ons by die stals 2 of 3 die Top Gun teel besonder so goeie vroulike diere en dan het ek by Teo Kutsie van Majesto het ek paar bulle gekoop het onder andere die bul Yellowstone by hom gekoop wat vir ons baie baie goed doen so daar's baie lyne wat ons heidiglik gebruik, maar die ou Magnum lyne is 'n vroulike diere. Het vir ons melk, dis maar in ons kudde staan al bekend as die Magnum lyne. Die ander ouens in ander kudde sal nou nie eintlik weet waarvan ons praat nie, maar ons praat maar van Magnum lyne. Dit is beeste wat goeie melk het en goeie konformasie het. As ek so kan eindig, ons het met die bulle gepraat hoe hulle 'n redelike groot getal afgesyfer het na net 'n paar toe. Hoeveel koeie het ons op aanbod? Is op aanbod. Op koeie op aanbod is daar 50 vroulik waarvan daar 20 met kalvers is en ek dink daar's 12 3-in-1s. 12 3-in-1s. Ja, op die veiling. En hoe kan ek nou maar sê kering gewerk van 'n groter getal af met die koeie? Die kering is bekleierheid tussen my en my seun. Wie het gewet? Nee, ek weet nie wie wen nie, maar dit is altyd moeilik om beeste uit te haal. Want jy moet die goed gaan swaar van die mense hart af en die mense steel swaar in hulle en ons is daar op 'n punt wat
Al die beeste kan terug gaan plaas toe. En ons sal bitter graag met en hulle sal inval by die kudde. So ons probeer koeie met kalvers aanbied wat ons dink goed is. Ons probeer vroulike diere aanbied wat dragtig is. Een of twee koeie wat ou moontlik kan weet as hy al wil spoel vorentoe en dan 'n klomp verse wat regtig van ons beste is wat ons uithaal. Vir die veiling. Dan sê, en jaar na jaar verbeter dit. Hier is julle 10de produksie veiling. Ja, ons is op 'n stadium, ons weet nie meer wat om uit te haal. Jy weet nie meer wat om uit te haal. Soos wat julle sê. Veral die vroulike diere, die bulle is maklik. Jy slag hulle, maar met die vroulike diere is dit moeilik. Ons weet nie meer wat om uit te haal en wat om nie uit te haal nie. En elke een van die diere sal julle weer terugvat. Elke een van die diere sal ons terugvat. Groot diere wat funksioneel is, wat swaar speen en wat daai kalvers groot maak. Ja, as ek iets kan sê, Johan, by ons kyk ons na 3. Omdat ons ekstensief boer, is daar 3 goed wat vir ons saak maak. Ons weeg ons, elke kalf word by ons geweeg, ons vat nie die gemiddeld van die ras nie. Ons kyk na die speengewig. Ons kyk dan na die maase gewig as die kalf gespeen, ek praat nie van, ons kyk ook as hy vers is. En die eerste keer is die kalf na haar gewig. En dan kyk ons na die TKP van die kudde. So dit is die 3 goed waarop ons 'n groot deel van ons seleksie baseer. Nou, vir ons werk dit kan dalk vir 'n ander ou nie werk nie, maar huidiglik werk dit vir ons baie goed. En as 'n ding werk, hoekom wil jy verander daarin? Ja, nee, presies dit. En dis maar waar ons staan. Daar's hy. En dit is nou die 3 Oktober in Vryburg. As die manne nie daar kan wees nie, waar kan hulle aanlyn? Hulle kan by Meerkat en Livestock Auctions, die 2 aanlyn platforms wat daar gaan wees. Enige tyd en dan het ons ook die mense wat voor die tyd wil kom. Ons het is al 'n tradisie daar dat mense kom slaap die aand daar voor die veiling omdat dit ver is. Kom slaap die mense daar, ons betaal vir die verblyf. Ons gee 'n lekker braai die aand. Ons drink 'n lekker bier en ons gesels lekker oor die beeste. Ons kuier lekker net saam. Volgende dag is die veiling en dan werk jy aflewering, ja. Ons lewer die beeste af landwyd. Baie fantasties. Dis daai goed so. Iets om na uit te sien, iets so wat omring moet word in mense dagboek en iets wat die mense gaan opgewonde maak. Ek sê vir julle baie sterkte met die veiling en mag dit goed gaan. Baie dankie Johannes, wat deur vir julle van Farms Place ook. En dankie dat julle uitgekom het. Ek hoop julle groei van krag tot krag. Daar's hy, dankie vir dit. Daar's hy, daai het julle dit. Die B4 sit, nee ek lieg, wie uit, sit 10de produksie veiling met gasverkoper B4 in Vryburg die 3de Oktober. Dis kwaliteit diere, hulle het gesê elke een van hierdie koeie, hulle het gesien hulle lyk, sal hulle terughou as hulle kon, maar helaas het hulle besluit om dit vir julle aan te bied. Maar ek seker die loop het nie mis nie, kom aan lyn as jy daar kan wees nie, of ons gaan die kontak besonder hierdie onder sit, praat met hulle, dan kom jy in kontak met hulle en dan kom geniet julle dit saam met ons. Dis Farm Space, tot volgende keer.